Hallo daar, ek is Johan En ek is Robbie. en welkom by Sterrejag. Robbie, wat gaan ons vanaand doen? Kom ons braai. Ons het toe inderdaad gebraai, want dit is heeltemal bewolk en dit is onmoontlik om op hierdie oomblik van die jaar sterrefotografie te doen. Robbie is tans in 'n paleis in Berlyn besig om die toeriste ding te doen en my buurman is besig om sy tuin uitmekaar uit te grawe met 'n stooskraper. Daar's iets wat ons wel kan doen buite in braai en dit is om 'n lekker vinnige kort videoetjie te maak oor hoe hierdie ding werk. Hoe op aarde werk hierdie ding wat in jou selfoon is en sekuriteitskameras en wat ons ook onder andere toelaat om foto's van die ruimte te neem. Ons gaan dit waarskynlik binne moet kan doen. Voor ons aangaan, Robbie is my swaar, 'n kampioenbraaier, 'n meester van bordspeletjies en hy het letterlik van die ander kant van die aarde af Berlyn toe gevlieg om by ons te kom kuier. Wat 'n kampioen. Goed, nou binne toe. Hierdie is 'n sterrefotografie kanaal, so ons gee nie regtig baie om oor al die verskillende opsies en funksionaliteit wat hierdie kamera vir ons bied nie. Ons onderwerp sit hier binne. Ons kan dit sien nie want ons is 'n spieël, dit is 'n DSLR, maar as ons die kamera se knoppie druk en ons lig hierdie spieeltjie op en ons druk hom weer en ons maak die diafragma oop, dan is daar so 'n reghoekie, want dit is die kamera se sensor. Daai reghoekie is 'n foton teller. So dit tel pakkies lig. Elke keer wat 'n foton by die kamera se lens of in ons geval by die teleskoop inkom en iewers op hierdie reghoekie val, dan registreer hy dit en hy inkrementeer. Nou dit klink redelik abstrakt, so met Robbie se hulp is hier 'n praktiese illustrasie van wat dit behels. Ek is die melkweg. Ek is 'n sensor en elke keer wat 'n foton my tref, inkrementeer ek. Reg. Sover het ons 'n ligsensitiewe skyfie wat fotone tel. Dit alleen help ons natuurlik nie soveel nie. As ons slegs een waarde het, is die enigste foto wat ons kan maak 'n reghoek met een kleur, 'n foto met een piksel. As 'n mens na 'n sensor onder 'n mikroskoop kyk, sien jy dadelik die oplossing wat ingenieurs hiervoor gepraktiseer het. Die reghoekie is in werklikheid 'n mikrovlokkie met miljoene ligsensitiewe selletjies. Hierdie selletjies word fotodiodes genoem en elkeen is soos 'n klein emmertjie wat lig opvang. Wanneer 'n foton een van hierdie selletjies of piksels tref, slaan dit 'n elektron los en skep dit 'n elektriese lading wat gemeet kan word. Hoe meer fotone die piksel tref, hoe helderder is daai deel van die foto. Maar 'n piksel het ook nie oneindig kapasiteit om fotone te versamel nie. So ons vorige voorbeeld sou in teorie vir ewig kon aangaan. Maar in werklikheid het elke piksel 'n versadigingspunt waar as hy dit tref, dan kan hy nie meer vat nie. En 'n goeie manier om dit te illustreer is met hierdie water. So as ons sê dit is ons piksel en ons maak hom vol. Daar kom die lig. En ons maak hom voller en ons kry nog lig en nog lig en nog lig. Gaan ons op 'n kolle versadigingspunt bereik waar ons nog lig het. Nou is ons piksel versadig. En as ek nou nog lig hier opgooi, dan is daar nie regtig meer nie. Ons is nog steeds by vol. Ons kan nie regtig enigstens voller raak nie. Die maksimum kapasiteit van 'n piksel op 'n kamera word die piksel se putdiepte of full well depth genoem. Canon publiseer hierdie spesifikasies vir hierdie DSLR nie, maar 'n mens kan sy putdiepte uitwerk op so tussen 20 en 25000 elektrone. Die toegewyde sterrekundige kamera wat tans aan my teleskoop vasgeskroef is, het 'n putdiepte van 71000 elektrone, wat omtrent soveel is soos die Hubble ruimteteleskoop se Wide Field 3 kamera. En net ter vergelyking, die James Webb ruimteteleskoop se MIRI kamera het 'n putdiepte van 210000 elektrone. So 'n sensor is 'n reghoekie met miljoene ligsensitiewe fotonemmertjies wat ons toelaat om 'n foto saam te stel deur donkerder of ligter piksels bymekaar te sit. Maar as jy 'n oplettende kyker is, wat jy is, alle sterrejagkykers is oplettend, sou jy vra, maar waar kom die kleur vandaan? Dit is eintlik 'n baie goeie vraag. Kameras kan nie kleur sien nie. Die kamera sensor weet nie of rooi of groen of blou lig dit getref het nie. Dit weet net 'n foton het die sensor op hierdie punt getref. So bo op elkeen van die piksels is daar so 'n klein filtertjie wat of blou of rooi of groen lig deurlaat. Die patroon waarin hierdie filtertjies gerangskik is, word die Bayer matrix genoem, na Bruce Bayer, die man wat dit ontwerp het. En die finale foto is
tegnies so 'n bietjie van 'n raaiskoot. Die finale kleur van elke pixel word bereken aan die hand van die pixel se eie helderheidswaarde en die pixels rondom dit. Die proses om die finale kleur van elke pixel te bereken word Bayer kleurinterpolasie of demosaiking genoem. En daar's 'n baie groot kans dat daar tans in jou selfoon miljoene van Bruce se filtertjies is. En dit is hoe 'n kamerasensor werk. Klein stukkie silikon wat ons toe om lig te vang, te tel en te kleur. En vir Robbie by die lughawe af te neem. Dankie dat julle gekyk het. Cheers julle.